Kyk vandag na Romeine 6 en jy kan saam met my deurgaan vanaf vers 1. Dit sê, beteken dit nou dat ons in die sonde moet voortlewe sodat die genade steeds oorvloediger kan word? En sê die skrywer, hoegenaamd nie, ons is immers dood vir die sonde. Dis tog onmoontlik dat ons nog langer daarin kan voortlewe. Of het julle vergeet dat ons met die doop een geword het en met Christus Jesus en so saam met hom gesterf het? Deur die doop is ons saam met hom begrawe as mense wat deel is in sy dood. En nou kan ons, net soos Christus wat deur 'n heerlike magsdaad van die Vader opgewek is, ook 'n totaal nuwe lewe leef. Aangesien ons met hom een geword het in sy dood, sal ons ook saam met hom opgewek word tot 'n nuwe lewe. Daar's klaar hierdie nuwe lewe beskikbaar vir my en jou. En dalk het jy al gekies om in hierdie nuwe lewe te loop, maar jy het nog nie jou sonde laat lê nie. Jy sukkel nog met goed. Ek wil vir jou sê, hou op om Christus se genade gawe wat vir jou gegee is, hierdie lewe wat vir jou gegee is, te misbruik en loop in dit wat Christus vir jou het. As jy dalk al Christus gekies het, maar jy dalk jouself nog nie laat doop nie, wil ek vir jou sê, begin journey met die Here en maak dalk die keuse om jouself te laat doop, om as 'n teken van geloof te gaan en jou ou lewe te begrawe en op te staan en voluit te lewe in hierdie lewe wat Christus vir ons elkeen kom koop het deur sy dood, en ons leef voluit daarin. Jy moet 'n geseënde week hê.